Goeiemorgen allemaal, lekker om saam julle te wees. Mag jy 'n geseënde dag hê vandag. Vanmorgen lees ek uit Jakobus 3 vers 17. Maar wysheid van bo, wat van bo kom, is allereers sonder bybedoelings. Of soos die Engels sê, pure, suiwer. En verder as dit, vredelievend of vredemakend, inskikkelik, bedagsaam, vol medelye en goeie vrugte. As ons hierdie skrif lees vanmorgen, word ons herinner dat uit 'n suiwer hart uit kom vredemaking voort. En ons is geroep as vredemakers hier op aarde. Ons as Christene wat die ambassadeurs van die Koninkryk van God is, is geroep om eerstens mense in vrede te bring met God en dan vrede met mekaar. En dis elkeen van ons se roeping. As ons mense kan bring tot op daai plek, het ons gewen. Om hulle in vrede te bring met God. Dit beteken ons het nodig om die evangelie te versprei. Maar vrede kom net uit 'n suiwer hart uit. 'N Suiwer hart het nodig om eenoogig te wees. Om op 'n enkele ding te fokus. 'N Dubbelhartige mens sal niks ontvang nie, sê God. So ons moet gefokus wees op die Koninkryk van God. En dan sal ons suiwer begin lewe. En dan sal ons vredemakers wees hier op aarde. En dis my gebed vanmôre, dat ek en u 'n suiwer hart sal hê, eenoogig sal wees en vredemakers sal wees in hierdie dag. Kom ons bid saam. Here, ek bid vir elkeen wat kyk. En Here, soos wat ons met suiwer harte vanmôre na mense uitreik, vrede maak met God en mens. En vrede maak tussen mens en mens. Here, help elkeen van ons waar ons gaan in hierdie dag, dat ons die vrede sal bewaar. Ons harte sal bewaar in elke proses, elke persoon waarmee ons besig is. In Jesus Christus naam. Amen.